Goeiemôre gemeente van die Here en vriende, hierdie is ons erediens vir Sondag 5 Julie en baie welkom by ons erediens of oordenking of wat jy dit ook al wil noem. En ek doen dit nie gewoonlik nie, maar ek wil graag net drie goed vooraf net sê. Ek wil begin deur net eers vir die van harte te bedank vir die vir wat ons die afgelope tyd beleef het, van mense se omgee, van hulle liefde, van hulle meelewing, van oral, van heinde en ver, van bekende en onbekende mense, het ons die mooiste boodskappe gekry, van ondersteuning en bemoediging met die heengaan van my ma. En ons het moeilike week agter die rug, en ons ver gery, en ons is weer terug, en die lewe moet weer aangaan. Maar dit is so wonderlik om te weet dat daar mense is wat omgee en wat lief is en wat ondersteun. En daarvoor wil ek vir u baie dankie sê. Ek wil ook vir ons gemeente se mense net kom dankie sê vir u spesiale offervaardigheid. Vir die eerste keer in die hele tyd het ek nou my oë gehad op die syfers van ons dankoffers, en u weet, ons praat nooit eintlik in ons gemeente oor dankoffers nie en oor geld nie, en ek was verstom, ek het knop in my keel gehad en ek het eintlik wou huil van dankbaarheid vir 'n wonderwerk wat net hier gebeur in die moeilikste van tye. Ons gemeente het nou nie snapscans soos ander gemeentes nie. Ons diakens en ons dienswerkers kom nie by mense uit nie. En tog het daar iets ongelooflik gebeur. Dit mense, ons lidmate, ons gemeente se mense het net eenvoudig gekom en moeite gedoen om hulle dankoffers te bring en te gee en in te betaal. En dit is een van die mooiste stories wat vir my eintlik oorweldig het. En daarom wil ek vir u namens ons kerkraad van harte bedank dat u met u offervaardigheid so 'n wonderlike gesindheid geopenbaar het. Soos wat ons dit nou hier beleef, en dat dit al ons verwagting oortref, en dat ons kop bo water nog steeds kan hou ten spyte van hierdie moeilike omstandighede. En dat ons vir u dankie sê by voorbaat dat u dit sal bly doen. En ons eer ons hemelse Vader wat vir sy kerk sorg en sy kerk in stand hou. En dan wil ek net nog dit sê, hier's nou in ons gemeente baie mense wat siek is, hier's heel wat mense wat hierdie virus opgedoen het. Hier is van ons kerkraadslede, hier is mense oorlede in hierdie tyd, ek dink aan hulle geliefdes, hier is mense wat in diep beproeving is, met hartomleiding of met kanker, en ach, ek weet nou nie of ek die kanker mense se name moet sê en almal se name nie, maar ek wil vir die vrou man aan hulle te dink. Hier is mense wat eensaam is, wat verlang na hulle kinders, my hart gaan so uit na hierdie mense toe. Op 'n manier dink ek, dit was wat my ma seker maar ondergekry het, is die eensaamheid en die verlange en die afsondering. En so gaan ek weet dis mense wat se klein kind in hierdie tyd gebore is en nog nooit eers die ou kindjie kon vashou nie. En volgens se oordenking, of vandagsin, of wanneer jy dit ook al kyk, in die aand, of wanneer ook al, maar die oordenking gaan oor 'n lewensperspektief vir die toekoms. En ons is nog steeds by Jesaja, want ons het nou aanklank gevind by Jesaja, ek hoop jy het soos ek dit aanklank gevind het by Jesaja, en hierdie keer gaan dit oor 'n lewensperspektief vir die toekoms. En daarom wil ek met hierdie woorde, hierdie voetum begin,
woorde wat eindelijk sê dat die Heere ons omsluit na al die kante toe, maar in openbaringse termen, wanneer ons voet om so klink. Heere, U is die Alpha en die Omega. U is die begin en die einde. U is die eerste en die laaste. Die een wat was, en wat is, en wat kom. Die Almachtige. Amen. Lieve gemeente van die Heere, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader, die Heere Jesus Christus ons Heere, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Voordat ons weer lees uit Jesaja uit, Jesaja 52, gaan ek vir ons bid, kom ons bid saam. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nacht. Ek is by jou, ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees. Ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid vol hart en geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Dankie, Heere. Amen. Ons skriflesing kom uit Jesaja 52 en ons gaan net 'n enkele vers lees, die 12de vers. Van Jesaja 52. Julle hoef nie haastig pad te gee nie. Julle hoef nie soos vlugtelinge te vertrek nie. Die Heere gaan voor julle uit. Die God van Israel kom agter julle aan. Die Heere gaan voor julle uit. Die God van Israel kom agter julle aan. Julle wiesel, is 'n Joodse journalist wat al die Nobelprys gewen het. En Elie Wiesel was as 'n 14-jarige Joodse seentjie in Auschwitz in die Duitse konsentrasiekamp en hy het dit oorleef. En hy het 'n boek geskryf met die baie treffende titel. Net een kort woordjie in die woord nacht. Nacht. En in hierdie boek skryf Elie Wiesel van die geleentheid is 50 jaar nadat hulle Auschwitz oorleef het, hulle is 'n paar ouens wat dit oorleef het en hulle hou 'n reünie en hulle gaan terug Auschwitz toe. En hy vertel in die boek hoe traumatiese ervaring is dit vir hulle, hoe hulle verwese daar rond staan hier op die plek, skryf hy waar alles verbrand het. Hulle mense, hulle geloof in mense, hulle geloof in God, hulle drome, hulle hoop. En dan sê hy, staan hulle net so stil daar rond en niemand sê 'n woord nie. Niemand sê iets nie. Hulle staan maar net kop onderste bo op hierdie plek, wat soveel slegte herinneringe. En tot iemand wegval en net sê, luister Israel, die Heere ons God is die enigste Heere. En net dit, en dan is het weer stil. En dan staan hulle daar. En toe hy hierdie prentjie skets in hierdie boek, toe sien ek dit so duidelik. Walter Lüthi is 'n Duitse dominee wat so 'n mooi storie vertel. Hy vertel hoe die mense na die Tweede Wêreldoorlog terugkeer na die Duitse dorpies toe, maar alles is plat. Ons is plat geslaan, die oorlog het alles vernietig. Die dood en die verwoesting, skryf hy, is oral. En dis in die geboue.
dis in die duisende grafte, die massa grafte, dis, maar dis ook in hulle harte. Hierdie dood en verwoesting in mense se harte. Hulle is verwese, hulle is uitgelewer, hulle moet probeer om 'n toekoms te herbou en dis die moeilikste van tye. En dan vertel Walter Lütti hoe verras hulle die een oggend was, toe hulle opstaan en toe hulle sien dat op hierdie enigste pilaar van die stadspoort wat nog staande gebly het na die oorlog, bo op die pilaar, het 'n ooievaarpaar 'n nes kom maak. En hy vertel hoe aangrypend dit vir hulle was en hoeveel hoop dit by hulle gebring het toe hulle dit net weer sien. Hier begin weer nuwe lewe en hier kom maak 'n ooievaarpaar 'n nes en wil hulle kleintjie kom uitbroei. En toe bring dit vir hulle op 'n vreemde, verrassende manier net weer nuwe hoop vir die toekoms. So hierdie erediens is vir mense wat 'n uitsig nodig het op die toekoms. Want ek dink ek is min of meer reg as ek sê dat ons almal maar half benoud voel as ons aan die toekoms dink. Ek dink dat die toekoms lyk vir ons, die meeste van ons, maar donker. So hierdie erediens is vir mense wat na die toekoms kyk en dan wil bang word en wat wil moedeloos voel en wat ontsteld voel en wat bekommerd is en mense wat oorweldig word. Ek dink jy sien dit in die koerant. Dit het my so getref van die dominee wat die swaar kry van mense het net vir hom ondergekry en ek kan so daarmee identifiseer. En in die kerksaal in Carletonville het hy sy lewe geneem. En die swaar het hom net ondergekry. En ons verloor ons moed en ons beland in 'n diep gat van depressie en van moedeloosheid. En in 'n mindere of in 'n meerdere mate word ons almal geraak as ons aan die toekoms dink. En die ekonome, hulle skets vir ons 'n ongelooflike donker prentjie. En hulle vertel vir ons hoeveel jare dit gaan vat vir hierdie ekonomie om te herstel. En die medisy skets vir ons die donker prentjie van hoe die grootste golf van hierdie pandemie nog gaan kom en gaan spoel oor ons. En ons almal voel so half seker en bang oor die toekoms. En ek dink dis juist die onsekerheid van die toekoms wat vir ons so onderop kry op 'n manier. En dit was Jesaja se mense ook. Hulle was sulke mense vir wie die toekoms so donker gelyk het. Hulle keer terug uit die ballingskap uit, maar hulle gaan terug na 'n plek toe wat plat geslaan is en wat verwoes is. En dis hoekom ons so kon identifiseer die afgelope tyd met Jesaja se mense. Daar's soveel ooreenkomste en dan hoor Jesaja se mense hierdie woorde. Die Here gaan voor julle uit en die God van Israel kom agter julle aan. Julle nou oor die toekoms dink, die Here gaan voor julle uit. En nou wil ek 'n metafoor gebruik vir ons erediens wat ons ouer mense sal ken en wat ek ook al in ons gemeente gebruik het. En ek kon nou nie aan 'n beter metafoor dink nie, so verskoning maar as ek dit nou weer gebruik, maar dis die metafoor van die wieoer wat my ouma gehad het. Ek onthou die wieoer was, ek ken nie die Afrikaanse woord daarvoor nie. Maar die wieoer was so klein apparaatjie, so plastiese enetjie, my ouma se was rooi. Jy kyk so in hom en dan moet jy hom na die lig toe hou. En dan is daar so 'n ronde skyfie met prentjies
En daar is een liewerkie wat jy druk, en elke keer as jy die liewerkie druk, dan skuif die prentjies een aan, en dan vertel het eindelijk een hele story. Maar wat ek onthou van die viewer, om nou lang story kort te maak, is hoe die prentjies net een geweldige indruk op een mens gemaakt het. Want dit was een kleur. En dit was driedimensionele prentjies. En ek onthou die prentjies soos gister. Hierdie aangrypende prentjies, hierdie driedimensionele prentjies van die viewer. Maar nou moet jy gauw mooi hoor, en ek hoop jy gaan dit nou die metafoor mooi hoor. Die viewer het nie met 'n batterij of iets gewerk nie. Die viewer het gewerk as jy hom na die lig toe hou. As jy die prentjies wil sien, dan moet jy die viewer na die lig toe hou. Nou hoop ek jy hoor mooi wat ek probeer sê. As ons na die toekoms wil kyk, in Godse viewer, dan moet ons dit na die lig toe hou. En die Here Jesus het kom sê, ek is die lig vir die wêreld. So kom ons hou hierdie prentjie, hierdie viewer, na die lig toe. Kom ons kyk na die toekoms in die lig van Jesus Christus, wat ons lig is. En dan is dit my diepste gebed, dat u ook as ons nou in hierdie viewer kyk, na die toekoms, hierdie Gods viewer vir die toekoms, dat die prentjies vir u net so aangryp en mooi sal wees, soos wat het vir my was toe ek hierdie oordenking probeer voorberei. En ek nou sommer 'n paar mense genooi ook om vir ons hierdie prentjies te kom wys. En natuurlik begin ons by Jesaja, en ons het nou die afgelope tyd so baie by Jesaja gehoor. Sulke kosbare goed by Jesaja gehoor. Ons het gehoor dat die Here die God is wat ons raak sien. Hy is die God wat ons hoor. Hy is die God wat ons op ons naam ken. Hy is die God wat sê, moenie bang wees nie. Hy is die God wat sê, ek sal by julle wees, as julle deur die water moet gaan, of die rivier. Hy is die God wat sê, ek sal julle nooit vergeet nie. Hy is die God wat sê, ek sal altyd by julle wees. En nou is hy ook die God wat sê, maar as julle nou die toekoms ingaan, mense van Jesaja, onthou dan net 'n bietjie. Die Here God gaan voor julle uit. Wat 'n geweldige perspektief, waarmee 'n mens die toekoms kan ingaan. Die Here gaan voor ons uit. André Silje skryf mos so mooi, so treffend, Christus se toekoms is niks meer seker as die van ongelowiges nie. Die enigste verskil, skryf André Silje, is dat Christene se toekoms 'n pad saam met God is. En dit maak al die verskil in die wêreld. Christene se toekoms is 'n pad saam met God. E. Stanley Jones skryf, ek weet nie wat die toekoms inhou nie, maar ek weet wie die toekoms in sy hande hou. En ek was laasweek so spyt toe ek dit nie, nou ek agterna het, wou ek het nog, het ek gedink, ek wou dit so graag gesê het. Ons het gepraat oor die feit dat dat daar te veel moeilike goed in hierdie wêreld gebeur, te veel hartseer is, en dat ons nie die antwoord ken nie, en dat die enigste antwoord is, ek weet nie. Die enigste eerlike, opregte antwoord is eintlik, maar ek weet nie. Maar ek wou nog gesê het, en ek was spyt agterna dat ek dit nie gesê het nie, al het ek nie die antwoord nie. Ek ken die een wat die antwoord het, en dis vir my genoeg. Daarmee kan ek lewe. Ek kan regkom daarmee.
Al ken ek nie die antwoord nie. Ek ken die een wat die antwoord het. En dit beteken ons maar net vertrouwen en geloof. Hans King skryf, die toekomst behoort aan God. Wat beteken dat waar ons ook al mag gaan, in lewe of dood, ons God reeds daar sal vind. En moeder Teresa van Calcutta sê, dit lyk my nooit nodig om my oor die toekomst te bekommer nie. God is mos daar. God is mos daar. En Helmut Tieleke het my dit so aangrypend geskryf, toe hy gesê het, ons weet nie wat kom nie, maar ons weet wie kom. En hy wat weet aan wie die laaste uur behoort, hoef die volgende minuut nie meer te vrees nie. Miskien kan ek het net gou weer sê, ons weet nie wat kom nie, maar ons weet wie kom. En hy wat weet aan wie die laaste uur behoort, hoef die volgende minuut nie te vrees nie. En Henry Francis Leight, ken hy mos nou, hy was die skrywer van die bekende Bly by my Heer terwyl die skadu's daal. Hy skryf in 'n ander lied hierdie woorde, loof hom wat in groot genade ons deur eeuwe heen behou, loof hom vir sy reddingsdade, vas kan ons op hom vertrou, loof hom, prys hom, loof en prys hom, hy is genadig en getrou, en soos 'n vader sorg vir kinders, sorg die Heer vir wie hom vrees. My hoor hierdie, en dis nou hoekom ek het lees, mense soos die veldse blomme, bloei maar vir 'n korte tyd, ewig oor ons kleine kommer, waak Gods goedertierenheid. Loof hom, prys hom, loof hom, prys hom, ewige geregtigheid. En hoor net wat sê ons Here Jesus in die bergpredikasie, vir mense soos ons wat bang is vir môre en wat bekommerd is oor die toekoms. Hy sê, julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Moet julle nie oor môre bekommer nie. Kyk maar na die lelies van die veld, gaan kyk maar na die mossies, weet maar dat die hare op jou kop getel is. Moet julle nie oor môre bekommer nie. En natuurlik lê die krag hierin, dat dit kom van die Here Jesus, wat dit vir mense soos ons kom sê. Moet julle nie oor môre bekommer nie. Ek wil afsluit. Ek hoop u was net so verwonderd soos ek. En dat hierdie prentjies wat u gesien het, sommer net hierdie paar prentjies wat ek gou gewys het, in God se weer hoor. Dat hierdie prentjies vir u verskriklik mooi was. En dat dit vir u baie sal beteken. Ons oukies wat bang is vir môre en bekommerd is oor môre. Hier is vir ons 'n perspektief vir môre in God se weer, wanneer ons dit na die lig toe hou. As ons na die toekoms kyk, kom ons kyk deur hierdie weer. Die Here gaan voor ons uit, die God van Israel kom agter ons aan. Wat 'n asemrowende
mooi driedimensionele prent van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, aan wie ons behoort en aan wie die toekomst behoort en in wie se hand ons is. Amen. Ach, ek wil vir ons afsluit met een gebed en op een manier om aan my lieve ma helde bring. Dit was haar gunsteling lied. En ek wil die woorde van die lied gebruik as ons gebed, as ons nou afsluit. Aan U, o God, my dankgesange, U wil ek in my aandlied prys. Al kwyn die son lig teen die hange, U lig, my lig, sal hoër reis. U het my met U guns versadig en as 'n vader my beskerm, met seëninge so milddadig, U dag en nag oor my ontferm. Ek weet aan wie ek my toe vertrou het. Al wissel dan ook dag en nag. Ek ken die rots op wie ek gebou het, van wie ek al my heil verwag, van wie ek al my heil verwag, van wie ek al my heil verwag. Amen. Liewe gemeente van die Here, God bly met u, waar u ook mag gaan. Mag sy gees u lei en heilig en u altyd deur beveilig. God bly met u, waar u ook mag gaan.